Goeiemôre en weer eens welkom saam by ons oggendoordenking. Nou ons is by Psalm 51 vandag en is seker een van my gunsteling psalms. Dis waar Dawid sy gebed bid nadat hy in sonde geval het met Batseba en waar hy begin om sy sonde te berou en te bely voor God. Nou as ons hom saam lees, ons gaan hom net lees en dis amper al klare gebed van hoe moet ek en jy ons sonde sien? En hoe moet ek en jy ons sonde bely? Kom ons kyk hoe hanteer Dawid het. Hy sê, wees my genadig, o God, volgens u troue liefde. Wis tog my sonde uit, op grond van u barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredings, en my sonde is gedurig voor my. Teen u alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat vir u verkeerd is. Daarom is u uitspraak reg en u oordeel regverdig. Soos ek sê, hierdie is seker die belangrikste psalm. Elkeen van ons moet soveel keer in ons lewe hierdie gebede bid. Here, teen u alleen het ek gesondig. Ek ken my sonde. U uitspraak oor my lewe is regverdig. Kom ons bid nou weer saam en kom ons bely nou weer saam ons sonde. Hemelse Vader, U weet wat ons gedoen het. U weet waaroor ons skuldig voel. En daarom kom ons nou na U toe, net soos Dawid, bely ons sonde in Jesus naam. Dankie dat U ons sal vergewe. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.